2 Konings. Hoofstuk 2. En toe die Here Elia in 'n storm na die hemel sou opneem, het Elia met Elisa uit Gilgal uitgegaan. En Elia het vir Elisa gesê: "Bly tog hier, want die Here stuur my na Bethel." Maar Elisa het gesê: "So waar as die Here leef en u siel leef, ek sal u nie verlaat nie." En hulle het na Bethel afgegaan. Toe gaan die profete seuns wat in Bethel was na Elisa uit en vra hom: "Weet u dat die Here vandag u heer van die hoof sal wegneem?" En hy antwoord: "Ek weet dit ook. Bly stil." En Elia sê vir hom: "Elisa, bly tog hier, want die Here stuur my na Jericho." Maar hy sê: "So waar as die Here leef en u siel leef, ek sal u nie verlaat nie." En hulle het in Jericho aangekom. Daarop kom die profete seuns wat in Jericho was na Elisa toe aan en vra hom: "Weet u dat die Here vandag u heer van die hoof sal wegneem?" En hy antwoord: "Ek weet dit ook. Bly stil." En Elia sê vir hom: "Bly tog hier, want die Here stuur my na die Jordaan." Maar hy sê: "So waar as die Here leef en u siel leef, ek sal u nie verlaat nie." En hulle twee het gegaan. En 50 man van die profete seuns het geloop en op 'n afstand een kant gestaan, terwyl hulle twee by die Jordaan staan. Toe neem Elia sy mantel en rol dit op en slaan op die water. En dit is na weerskante verdeel, sodat hulle twee op droë grond deurgegaan het. En nadat hulle deur was, sê Elia vir Elisa: "Begeer wat ek vir jou moet doen, voordat ek van jou af weggeneem word." En Elisa antwoord: "Laat dan tog 'n dubbele deel van die gees op my kom." En hy sê: "Jy het 'n harde saak begeer. As jy my sien wanneer ek van jou af weggeneem word, laat dit dan so met jou wees. Maar so nie, dan sal dit nie wees nie." En terwyl hulle al deurloop en spreek, kom dan met eens 'n waa van vuur met perre van vuur wat skeiding tussen hulle twee maak. En Elia het in die storm na die hemel opgevaar. En Elisa het dit gesien en geroep: my vader, waar van Israel en sy ruiters?" En toe hy hom nie meer sien nie, het hy sy klere gegryp en dit in twee stukke geskeur. Daarna tel hy die mantel van Elia op wat van hom afgeval het. En hy draai om en gaan op die wal van die Jordaan staan. En hy neem die mantel van Elia wat van hom afgeval het en slaan op die water en sê: "Waar is die Here, die God van Elia? Ja, hy." En toe hy op die water slaan, is dit na weerskante verdeel. En Elisa het deurgegaan. En die profete seuns wat in Jericho was, het dit op 'n afstand gesien en gesê: "Die gees van Elia rus op Elisa." En hulle het hom tegemoet gekom en voor hom na die aarde gebuig en vir hom gesê: "Kyk, hier is by u dienaars 50 kragtige manne. Laat hulle tog u Heer gaan soek. Of nie miskien die gees van die Here hom opgeneem en hom op een van die berge of in een van die dale gewerp het nie." Maar hy het beveel: "Stuur hulle nie." Maar toe hulle tot vervelings toe by hom aanhou, sê hy: "Stuur." Daarop stuur hulle 50 man uit. En die het 3 dae lank gesoek, maar hom nie gekry nie. En hulle het na hom teruggekeer terwyl hy nog in Jericho vertoef. En hy vra hulle: "Het ek julle nie gesê moenie gaan nie?" En die manne van die stad het vir Elisa gesê: "Kyk, die ligging van die stad is goed soos my heer sien, maar die water is sleg en die grond veroorsaak onvrugbaarheid." En hy antwoord: "Bring vir my 'n nuwe skottel en gooi daar sout in." En hulle het dit na hom gebring. Daarop gaan hy uit na die plek waar die water uitkom en gooi die sout daarin en sê: "So spreek die Here. Ek het die water gesond gemaak. Daar sal geen dood of onvrugbaarheid meer van kom nie." En die water het gesond geword tot vandag toe, volgens die woord van Elisa wat hy gespreek het. En daarvandaan het hy opgegaan na Bethel. En terwyl hy met die pad opgaan, kom daar klein seentjies uit die stad uit wat met hom spot en vir hom sê: "Gaan op, kaalkop, gaan op, kaalkop." Toe het hy agter hom omgekyk en hulle gesien en hulle gevloek in die naam van die Here. En 2 beerinne het uit die bos gekom en van hulle 42 kinders verskeur. En hy het daarvandaan na die berg Karmel gegaan en daarvandaan na Samaria teruggekom.